Hierdie week in Bravo, ons draai by Joshua Nadireen en Liani Reynolds se CD-bekendstellings. Ag, dit was so lekker. In die begin het ek dikwels gehuil in daai studio. Gesels met Pietie Beyers en Anneke Weideman oor die fliek waarin hulle saam verskyn. En dan kuier ons in Suur by die Suidoosterfeesbal. Dis Bravo die Sondag 7:30 net op Kyknet.